Die Muur Koffie Express. Elke saterdag 8 tot 10. Yes, my vriend, hoe lyk dinge daar by jou? Yes, donderdagmiddag. Lang naweek, ons vat om papi. Ja, ons vat vir hom. Wat trek jy by hierdie tyd, my ou vriend? Is jy al by die huis? Is jy op pad huis toe in Swan? Want ek en ou Spanny, ons het so pas besluit, ons kom sit bykie hier in die tuin. En ons adem so bykie die vars lig in. Hier in Port Elizabeth, hier op die walle van die Groot Dam, het nog nie veel hierdie jaar gereen nie. Ek wonder of het ooit 30 millimeter gereen het. Ons kry gereelde koue hier vanuit die Karoo uit, en ook hier van die Katteberge af, soos hulle sê, van Queenstown en Tata se kant af. Ons is so half in die middel, as ons daar na kyk. Maar nie te min, weer eens 'n interessante week, hier in Suid-Afrika, op politieke front, op ekonomiese front, op alle fronte, petrol kom met 'n reuse 7 cent of so iets 'n liter af, ek weet nie iets in die lyn. Het is absoluut fenomenaal. Wat ook fenomenaal is, is my goeie vriendin Helena Jetema. Sy stuur natuurlijk vir my hierdie op WhatsApp. Sy soos gewoonlik doen dinge groot. Ja, binnenkort op die 25ste in die Attenbury Theater, Helena Jetema. So, as jy daar in die omgeving is, maak definitief een draai. En ek kyk nou weer na een ouwe video, so klompie jare terug, daar in Paternoster, by Jan Melandse koelkamers. Helena, so sit ek en jy nou hier in die koelkamers. Wat een toevalligheid. Wat een toevalligheid. As jy nou nie vir my genooi het nie, sal ek nou nooit gedink het ons sal hier gesit het nie. Ja, het ek jou genooi, toch jy het my genooi. Nie koelkamers doen nie, ek het jou genooi. Nee, jy het my genooi om hier nou langs te kom sit. Om langs my te kom sit. Dan kom ons drink al. Kom ons drink daar op. Jy is op water. Ek is op koffie, want ek het so min geslaap, ek jy het nou een nieuwe naam, Jan. Maar het is een goeie naam, en het is my pa's naam. Ek is op water. Sien julle volgende keer. Sien julle. Hier vanaf. Maar nou ja, op saterdagochtend kyk ons lekker hier op Radio Suid-Afrika met die Moerkoffie Express, kakel saterdagochtend in. Maar jy moet nie vergeet nie. Saterdagochtend is groot game. Dan gaan ons die Wallabies pak daar in Australië met een varspan. Die wannabe world champion Wallabies. So die ene skakels maar vroeg vir hom in 6:45. Moerkoffie Express van 8 tot 10 soos gebruiklik. Ek sien vir jou op die trein. Van Moerkoffie gepraat. Hoe vat jy hom? Met waterkook? Of dalk 'n bietjie spraak? Laat weet vir my op 084-799-8877. Sien jou daar. Radio South Africa. Your voice. /7